Ek is deur daai onsekerheidsfase, daai onsekerheid van gaan ek hierdie kant doen? Gaan hierdie vir my werk? Tot by die punt waar ek besef dis al wat ek nou wil doen. Dis digitale bemarking. My naam is André Blom Bloemfontein. So 'n jaar en 7 maande terug 'n besigheid verkoop en bietjie my lewe bietjie gaan ondersoek en heel in 'n ander rigting gegaan, in die sin van ek doen 'n digitale bemarking waar geen kostes, geen risiko is, geen dramas nie. Jy weet, ek sit vandag in die verkeer en ek sien 'n ongeluk voor my. Vroumense wat net ry. Kan nie verstaan nie baankonsep nie. Nee, kan ry nou vas. Ek's om dit entjie aanrye weer een van daai manne, weet, net voor jou in. En ek dink by myself, ek wil huis toe gaan. Want ek besef net ek kom tot die konklusie van ek wil net dit bly doen wat ek nou doen. En dis digitale bemarking waar geen risiko, geen kostes, geen verkeer, geen drama, geen nonsens is nie. Dis al wat ek wil doen. En as jy wil meer weet, sit vir my doen in die comments dat ek vir jou inligting stuur dat jy ook van addisionele inkomste inbring, addisionele loopbaan vir jou oopskop soos wat ek nou maak in die digitale wêreld. Lekker dag, laat dit jy. Bye bye.